Handelinge 5 vers 29 tot 32. Petrus en die ander apostels het geantwoord: 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Die God van ons voorvaders het Jesus uit die dood opgewek nadat julle hom vermoor het deur hom aan die kruis te hang. God het hom verhoog tot 'n leidsman en verlosser aan sy regterhand, sodat hy Israel tot bekering kan bring en hulle sonde kan vergewe. En ons is getuies hiervan, ons en die Heilige Gees wat deur God gegee is aan die wat aan hom gehoorsaam is. Nadat Petrus en Johannes die verlamde man by die tempel genees het, is hulle gevange geneem, is hulle voor die Joodse raad gebring en die Joodse raad het hulle verbied om ooit weer in Jesus se naam enige iets te sê of te doen. Maar natuurlik het die disippels voortgegaan. Hulle het vir almal wat wou luister en almal wat wou hoor, vertel wat Jesus Christus kom doen het, dat hy gesterf het aan die kruis vir ons sonde, dat hy ook uit die dood uit opgewek is en dat hy die dood oorwin het. En dan groei die gemeente in Jerusalem, meer en meer mense kom tot bekering, en dan hoor die mense in die omgewing, die mense in die ander dorpies rondom Jerusalem, van wat in Jerusalem besig is om te gebeur, en hulle kom soontoe, hulle bring hulle siekes, om deur die apostels gesond gemaak te word, en dit gebeur, wonderwerke gebeur. Ons lees onder andere dat mense die siekes op die straat neersit, sodat wanneer Petrus verbyloop en sy skaduwee net op hierdie mense val, hulle gesond kan word. En natuurlik is die hoëpriester en die Joodse raad baie ongelukkig hieroor, want hulle het dan vir Petrus en Johannes en die ander apostels verbied om in Jesus se naam te preek en mense gesond te maak. Handelinge beskryf, hulle was met afguns vervul, en dan laat vang hulle die apostels, hulle gooi hulle in die tronk, maar 'n engel van die Here kom, hy maak die tronk se deure oop, en daar gaan die apostels weer, en die engel van die Here sê vir die apostels, gaan met vrymoedigheid en gaan verkondig die boodskap van die nuwe lewe, wat daar is in Jesus Christus. Gaan vertel vir die mense, dat die nuwe lewe hier is, dat hulle dit kan ontvang. En die apostels gaan. Die apostels wat net uit die tronk uitkom, gaan terug tempel toe, en hulle gaan vertel vir die mense van Jesus. Hulle preek en hulle maak siekes gesond. En wanneer die hoëpriester en die Joodse raad uitvind dat die disippels nie meer in die tronk is nie, stuur hulle die soldate om die disippels te gaan soek, en jou werklik waar hulle kry hulle weer by die tempel terwyl hulle besig is om te preek. En dan neem hulle in hegtenis, maar versigtig sê Handelinge vir ons, sodat die mense nie in opstand kom nie, en hulle bring hulle na die Joodse raad toe, wat nou in volle sitting is. En die Joodse raad sê vir hulle, ons het julle mos verbied, ons het julle uitdruklik belet om die mense in Jesus se naam te leer. En nou lê die hele Jerusalem boonop vol van julle leer. En dan antwoord Petrus en die ander apostels, 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Kom ons onthou dit vandag, 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Dieselfde Here wat die apostels die opdrag gegee het en gesê het, gaan dan, maak disippels van die nasies. Gee ook aan ons daardie opdrag, sê ook vir ons moet nie skaam wees om die evangelie te gaan verkondig nie. Daarom moet ons nie stil bly nie. Daarom moet ons nie vra, wat gaan ander mense van ons dink nie. Daarom moet ons gaan en die woord, die blye boodskap, die boodskap van die nuwe lewe wat daar is in Christus Jesus, gaan bring. Ons moet vir mense vertel van Jesus Christus. Ons moet gaan getuig. Kom ons vra vir die Here vandag vir krag om gehoorsaam te wees. Meer gehoorsaam te wees aan hom as aan mense. Here, baie dankie dat U my gekies het en dat U my wil gebruik om die goeie nuus te bring, die blye boodskap van die nuwe lewe wat daar is in Jesus Christus. Hier is ek, gebruik my Here, gee vir my die moed en die dapperheid wat die disippels, die apostels gehad het, dat ek ook sal opstaan en nie sal skaam wees en sal bang wees oor wat ander gaan dink en aan my gaan doen as ek aan U gehoorsaam is nie, want ek wil eerder aan U gehoorsaam wees as aan mense. Gee vir my daardie vrymoedigheid, daardie durf en deursettingsvermoë, om ten spyte van teëstand, ten spyte van spot en selfs vervolging, op te staan vir U. Amen.